So oom soek raad voor fashion. Waar had jy die jeans gekry? Oh, is een sak vol goed op die bed toe. Kijk, dus die ding is vol gaten. Dit moet so lyk, Ivy. Ek het die eet afgeleid. Stil, you could have done nothing. Jou baba is onskuldig. Hy hoef nie te suffer omdat sy moe geweet en los is nie. Al die slechte memories het teruggekom en sy wil prachtig het, moet geloos het verander. Not a chance. Sal maar weer moet draai, miskien meer convincing wees hierdie keer. Is al manier om die goud in die handen te kry. Wat is goud?